Ouers en leerders van die Weltevrede Laerskool buite Riebeeck Wes het Dinsdag en Woensdag die toegang tot die plaaskool versper. Hulle is ontevrede omdat die Wes-Kaapse Departement van Onderwys na bewering 2 onderwysposte by die skool onttrek het. Annie, hoekom is al hierdie ouers vandag hierso? Die ouers, die ontevredenheid gaan daaroor laat September 2011 het WKOD vir ons 'n diensstaat gestuur wat aandui dat ons 2 poste bykry vir 2012. En ons het 'n ekstra akkommodasie gekort. Die ouers het ingespring om in 2,5 maande se tyd 32.000 rand in te samel om die klaskamer op te rig. Want die departement het geensins finansiëel bygedra nie. En die onderwysers het ons aangestel Januarie maand, maar die 16e Maart kry ons 'n e-mail om te sê maar die poste is eintlik verkeerdelik aan ons toegeken en hulle gaan nou die poste wegneem. Wat WKOD aan ons gedoen het as skool en aan ons ouers se kinders is, hulle neem nou eintlik gehalte onderrig, neem hulle nou weg van ons kinders af. Want op die oomblik is ons graad 4 klas apart, hulle is 28 kinders. So hulle moet nou saam in die graad 5 klas en die graad 6 klas in een klas gaan. En ouers voel hulle kinders gaan nie gehalte onderrig in so 'n klas ontvang. Wat probeer julle hierdeur bereik? Wat is die Ons probeer vir WKOD sê, ons as ouers is nie tevrede met julle werkswyse nie. Ons gaan die kinders nog toelaat in die skool. Hulle gaan skool soos asof die 2 onderwysers hier is. Daai graad 4 klas gaan in sy klas. Daai graad 3 leerders gaan in hulle klas. En dan sal ons ouers vra om toesig te hou by daai kinders, want daar is nie onderwysers vir hulle. So daar gaan nie onderrig plaasvind in daai klasse. Daar gaan nie onderrig plaasvind in daai klasse nie, maar die kinders sal toegelaat word om in die klasse te gaan met toesig, onder toesig van die ouers, tot ons 'n regte antwoord van WKOD kry. Van meneer Matoen en Johnny Becker sê mos, dit is die hoofkantoor wat die besluite neem. Hulle neem nie die besluite nie, hulle moet hom net uitvoer. So ons wil van die besluitnemers dan 'n antwoord hê. Die Wes-Kaapse Onderwysdepartement het by navraag gesê personeeltoedeling is in September verlede jaar gedoen. Die toedelings is in Maart herbereken en volgens die departement regverdig die skool se leerdergetalle nie die aanstelling van die 2 onderwysers nie.